Wanneer laas het jy wakker geword met hoop, eerder as met finansiële stres? Toe ek vanoggend lees in ons A-span van 'n vroutjie wat weer 'n banking notification gekry het, nog voordat sy haar breakfast gekry het, het daar opnuut weer hoop in my opgevlam. Want hierdie program gaan nie net oor verkope en geld nie, dit gaan oor hoop. Want jy kan hoop uitdeel weer aan ander mense, want daai persoon se lewe gaan ook verander. En daai persoon bied weer hoop aan iemand anders. Dis waaroor hierdie program gaan. Ek is Chantalie van Robertson en ek bou stadig, maar seker vir my stap vir stap 'n nuwe toekoms met hierdie program. Hierdie program waar jy aanlyn kan verdien. Ek deel my gratis gids met julle. Skryf vir my in die comments hoop. Tot later.